Dag 70, daaglikse oordeenking saam met my. Ek is Rinus van Parys en ek groet jou vanmôre. Doen wat hy sê. Jesus, daar's nie beter woorde vanmôre om te hoor nie. Johannes 21 vers 6. Hy sê toe vir hulle: "Gooi die net aan die regterkant van die boot uit en julle sal vis kry." Hulle het net toe uitgegooi en kon dit nie weer intrek nie, as gevolg van die groot hoeveelheid vis. Dink hieraan. Julle wat geswoeg, gewerk en gewonder het wanneer dit gaan gebeur. Sukses vir hierdie disippels was slegs 'n boot se breedte weg. 3, miskien 4 voet van die een kant van die boot na die ander. Dis hoe naby hulle aan sukses in hierdie visvangspoging was. Jy is dalk net 3, 4 voet weg daarvan om sukses in jou lewe, in jou bediening, in jou beroep te sien gebeur. Hoe beweeg jy die 3 of 4 voet wat al die verskil maak? Jy doen wat Jesus sê. Luister na wat hy vir jou in jou hart sê. Miskien het hy met jou gehandel, met jou gepraat, maar jy het gedink sy leiding hou nie verband met die uitdagings wat jy nou beleef of die pogings wat jy nou aangepak het nie. Die disippels kon gesê het, ons het die hele nag gehengel, ons is kenners. Wat het 3 voete met enige iets te doen? Maar toe hulle gedoen het wat hy gesê het, was hulle dadelik aan die regte kant. So ook mag jy dalk baie naby aan sukses wees in die beste sin van die woord. Al wat jy hoef te doen, is om te besluit om te gehoorsaam wat God vir jou gesê het om te doen. Dis nie mistiek nie. Dis nie moeilik nie. Dis net 'n kwessie van sê, Here, U het vir my in my hart gesê, op my gedagtes geplaas, dat ek 'n sekere ding moet doen en ek is nou deur U genade van voorneme om dit te doen. Mag die Here ons help in hierdie dag om te doen wat hy vir ons sê om te doen. Die Here seën jou. Amen.